Alle vitamiene en minerale wat jy nodig het, is binne in die karnivoor dieet. Jy het geen ekstra vitamiene of mineraal aanvullers nodig as jy die karnivoor dieet reg doen nie, maar jy moet dit reg doen. Daarom WhatsApp my, dan doen ek en jy 'n coaching sessie. Het jy geweet dat kollageen, karnitien, taurien, vitamiene B12 en cholesterol eksklusief in die karnivoor dieet produkte is, met ander woorde dierlike produkte? Dit is nie in plante nie. Daar is geen essensiële nutriënte wat eksklusief is tot plante wat jy hoef in te neem omdat dit nou nie in 'n dierlike produk is nie. Daar is wel voedingsstowwe wat in plante is wat nie in dierlike produkte is nie, maar dit is nie essensiële voedingsstowwe nie. Dit is byvoorbeeld polyfenole, lektines, oxalate wat eintlik plantverdedigingsmeganismes is. Wat jy altyd in gedagte moet hou is dat die dier die plante eet. So al daardie polyfenole en mikronutriënte wat in die plante is, eet die dier en dit gaan binne in die vleis in. So die vleis byvoorbeeld is vol vitamiene C en ook vitamiene D en al die ander vitamines, byvoorbeeld vitamiene B12 wat nie in vitamiene B12 is nie in plantprodukte nie. My nommer is in die bio, Carnivore Ketovore Coaching. Ek coach al 6 jaar op die karnivoor dieet en ek is al self 7 jaar plantvry. Want ek glad nie plante eet nie. Ek het wel nou die dag eers opgehou koffie drink, want dit is 'n plant, maar oor die algemeen is ek 100% plantvry, 7 jaar.